Sê weer welkom hierso. Ons is by die finaal van die beker. Baie goeie wedstryd wat ons nou hier gaan aanskou tussen die manne van Montagu en Swartland, Montreal. Hulle was binnekant hulle die opponente se halfgebied, nou is hulle buitekant hulle eie halfgebied. In die hande van Johan-Drey Koker. Pragtig word die bal op die voet gesit. Gaan hierdie bal regspring hierso vir die manne. 'n Skitterende skop. Goed opgetel daarso. Dis die spring van 'n rugbybal. Hierdie Koker broers lyk my baie baie gevaarlik, maar kom hulle hier na die hoofpaviljoen kant toe. Pragtig kom hier deurgaping. Hy hardloop nog steeds. Dit is 'n skitterende Klassen. Klassen nog steeds aan loop hy daarso na nommer 1 Pieters, en Pieters gaan deurgaan. Pieters gaan hom druk onder die pale. Hanzet en Montagu wat hierdie bal terugkry in lyn staan. Speel nou hier na die oorkant toe. Probeer deur die gaping kom en hy probeer deur die gaping kom. Hy kom ook deur die gaping. De Koker is 'n kookwater en ons nog steeds 'n Koker, nog steeds 'n Koker. Hy gaan links, hy gaan regs, hy gaan links en dan gaan de Koker en hy gaan terug onder die pale. Buitekant na een van sy spelers toe. Nog steeds is die manne van Swartland nog steeds dit kort twee manne om te stuit. Swartland wat pragtig hanteer, Swartland wat hierdie bal kry, Swartland laat loop hierso. Hier gaan punte kom, hier gaan punte kom vir die manne van Swartland, hulle eerste punte van die wedstryd. Reël was absoluut 'n skitterende spel hierso in die finaal vir Montagu wat welverdiend wen met 21 punte teenoor 7.